Goeiemôre julle almal. Ons kyk veraloggend na woordsoorte. Gelukkig doen julle dit in Engels ook. So, ek dink nie julle gaan sukkel nie. Daar's nogal heel wat verskillende soorte woorde, woordsoorte. So, dit gaan 'n tatjie vat om deur hulle almal te gaan en ek gaan ook nie alles sê wat op elke skyfie staan nie, maar ek gee wel al die inligting sodat jy kan teruggaan en dalk gaan naslaan as jy dalk twyfel of meer inligting wil hê oor iets. Goed, kom ons kyk. Ons begin met die selfstandige naamwoord. Nou 'n selfstandige naamwoord is die naam wat ons vir dinge gee. Maar nie net dinge nie, ook mense, plekke, sake, eienskappe of gebeurtenisse. Goed, so Ek weet julle het altyd julle in die grondslagfase was geleer is iets waarna jy kan vat of voel of sien maar dit is dan 'n bietjie meer, bietjie breër as dit. Ons weet nou ook op hierdie stadium van julle skoolloopbaan dat mense ook baie abstrakte selfstandige naamwoorde kry waarna jy nou nie noodwendig kan vat nie, soos vriendskap of jaloesie of afguns wat alles ook selfstandige naamwoordes Nou die beste manier om te toets of iets 'n selfstandige naamwoord is, is om te kyk of daar die of 'n voor aan die woord kan staan. Soos byvoorbeeld die stoel of die hondenhok. Goed. Jy kan selfs voor 'n naam die sit, soos byvoorbeeld 'n uh, die Jan is darm maarre baie houlike kind of wat ookal. Goed, met liefte en haat ook. Die liefte is pragtig, die haat uh, is 'n lelike ding. Goed, en dan ook jalousie. Uh die jalousie wat ek nou daar by jou bespreek is nie baie goed nie. Partyker is dit moeilik om nou te dink Hoe kan ek die vooranstaande woord gebruik? Byvoorbeeld simpatie, maar jy kan nog steeds sê die simpatie lê vlak in haar oë. So maak seker dat die woord ehm um, saam so met die gebruik kan word en dan dit is die heel betroubaarste toets vir 'n selfstandige naamwoord. Dit is nie die enigste toets nie. Ons sal nou kyk watter ander eienskappe het selfstandige naamwoorde nog dan moet hulle ook weet dat selfstandige naamwoorde in verskillende soorte opgedeel kan word. Nou ag, ek nou nie 'n voorbeeld van elkeen met julle doen nie, maar lees asseblief ehm um, as jy moet leer wat is 'n soortnaam, wat is 'n eienaam, 'n versamelnaam en sovoorts. Goed. Op hierdie skyfie kan julle sien daar die tipiese ehm um, grondslagfase definisie waarvan ek gepraat het 'n selfstandige naamwoord is iets wat ek kan sien, waarin ek kan voel en wat ek waarin ek kan vat. So dit is nie verkeerd nie. Dit is net um, ek wil hê julle moet weet dat dinge en plekke en idees en abstrakte begrippe ook selfstandige naamwoorde kan wees hoit ek het, ons het gepraat oor die ander eienskappe van selfstandige naamwoorde. So baie selfstandige naamwoorde het 'n meervoud, soos hondhonde. Hulle het ook 'n verkleining, kat katjie, en dan baie keer ook 'n geslag, soos sien ons maar by honde, ree en 'n teef. Goed, maar dan die belangrikste toets, soos ek gesê het, hy moet of 'n of die, die lidwoord, voor aan hom voorhank kan kry om hom 'n selfstandige naamwoord te maak. Fait. Nou is ons by die werkwoord. Nou weer eens in die grondslagfase en in die laerskool het mens geleer is die doenwoord of is die woord wat die aksie uitbeeld. Maar onthou net dat dit hierdie werkwoord kan ook baie abstrak wees. Kom ons dink byvoorbeeld ehm um, hy bewys haar verkeerd. Nou daai bewys klink nie na 'n verskriklike harde ak wat gedoen word soos hy skop haar of hy skryf vir haar 'n brief of wat ook al, nie bewys is 'n 'n moeilike woord om in jou gedagtes voor te stel as dit nou noodwendig met 'n aksie gebeur moet gaan. So wees maar net daarop bedag dat 'n werkwoord wel die ehm um, proses of 'n aksie uitbeeld. Al is dit nou nie regtig altyd so fisiese aksie wat jy kan sien soos ek badhou nie. Dan kan jy sien hoe sit iemand in die bad, maar um, ek respekteer jou, want daai respekteer raak nou 'n bietjie moeilik om vir jouself in te dink hoe lyk die werk respekteer. Maar dit is 'n werk word. Goed. Julle daar is 'n um, klomp verskillende werkwoorde en werkwoorde is so belangrik. Um 'n mens kry 'n hoofwerkwoord en 'n hulpwerkwoord en jy moet definitief weet wat is 'n koppelwerkwoord. Um ons gaan later weer na werkwoorde kyk omdat dit so 'n belangrike afdeling is van taal. En omdat jy werkwoorde so goed moet verstaan. Ek wil net vir julle sê wat hulle nogal baie graag vra. As jy by die soorte werkwoorde kyk, is daar die deeltjie werkwoord. Sy ander name is skeibare werkwoord. Nou die voorbeeld wat hulle daar het is opeet. Nou opeet is een woord, maar jy kan hom skei. Byvoorbeeld, hy eet sy pap op of hy sal sy pap opeet. En dan is dit een woord, maar hy kan ook geskei word. So neem net kennis daarvan. Môrrand sal ons ook weer op 'n later stadium spesifiek na al die verskillende werkwoorde kyk. Goei, ek het ook hierdie plakkaatjie gekry wat die werkwoord nou nogal mooi verduidelik en jy kan daarna ook kyk. Um, ons gaan onder andere ook moet weet wat is 'n oorhangklike werkwoord en wat is 'n onoorhangklike werkwoord wat is 'n infinitief. So, jy kan so lank self daardeur gaan, maar soos ek gesê het, wanneer ons mekaar weer sien, sal ons um 'n werkwoord is eintlik 'n hele les op sy eie, dan sal ons weer na werkwoorde kyk. Gly deelwoorde, hulle is verskriklik lief om deelwoorde te vra. En deelwoorde is eintlik nie 'n deel van die woordsoorte nie, want 'n deelwoord kan optree as 'n byvoeglike naamwoord of as 'n bywoord. 'n Deelwoord is 'n beskrywende woord gewoonlik. Wat ek maak van 'n werkwoord. Goed, so ek vat die werkwoord en dan maak ek 'n ander woord van hom. So hy is deelse werkwoord en deelse ander woord soort. Nou mense kry so twee soorte. Jy kry die voltooiide deelwoord en die onvoltooiide deelwoord. 'n tydwoordelike verlede deelwoord en die teenwoordige deelwoord genoem. Nou deelwoorde is daardie woorde soos spelende, kappende, skrywende, laggende, huilende nieseende kind. Goed so. En dis wanneer ek dan die werkwoord vat en ek maak 'n ander woord soort van hom. Ons gaan nou weer kyk Mooi. En ditou kyk na die verskil tussen die verlede en die teenwoordige deelwoord. Goei, die teenwoordige deelwoord is onvoltooid. Soos byvoorbeeld drafwende man. Hy't nog nie klaar gedraf nie, hy's besig om te draf. Daar's 'n klomp voorbeelde soos singende, slapende, buitende, niesende, lopende. Dit party is 'n bietjie moeiliker sien byvoorbeeld ehm um, lief byvoorbeeld dit ehm um, dis nie 'n liefinde nie dis 'n lieftevolle hondjie wat dan ook 'n deel, deelwoord is of liefie binne moeder veel seë wat veel seggende glimlag kan word of troos wat of 'n troostende mamma wat besig is om 'n pleister op te plak of en wysig juffrou vriende vir vriendin 'n vertroostende drukkie. So party is so bietjie moeiliker maar maar jy hoor, mense dit baie maklik. Ehm um, kyk byvoorbeeld ook na staan, derde van die derde voorbeeld. Die seun wil nie sy sitplek opgee vir die staanende ou tannie nie. Of andersins die bestaande stal sal werk nie. Selfs so, mens gaan altyd maar na die sin ook moet kyk. As ehm um, hulle vir jou net sê nou maar sê die sin wil nie sy sitplek opgee vir die staande nakies ou tannie nie, dan gaan jy nou weer dit met staanende ou tannie wees. Dit kan nou definitief nie die bestaande ou tannie wees nie. So onthou maar net om altyd na die konteks te kyk, maar ek dink nie jy hele behoort daarmee te sukkel nie. Goed, die verlede deelwoord of die voltooide deelwoord word ook afgelei van 'n werkwoord maar dan is die aksie reeds voltooi soos byvoorbeeld ingelegte perskes daai perskes is nou al reeds voorheen ingelê so dit is iets wat in die verlede al reeds voltooi is daarom is dit 'n verlede deelwoord of 'n voltooide deelwoord Hem, nou, die ding is mense kry daar twee soorte. Jy kry 'n sterk verlede deelwoord en 'n swak verlede deelwoord. Nou die swak verlede deelwoord is byvoorbeeld nou soos ingeleëde perskes. Daar is nie 'n klinkerverandering nie. Ehm um, gedroogde vrugte. Daar's ook nie 'n klinkerverandering nie. Die oorspronklike werkwoord was droog. Nou inaas dit gedroogte vrugte of gebakte brood of gekookte water. Maar dan kry mens ook die die sterk verlede deelwoord en die sterk verlede deelwoord is wanneer daar 'n klankverandering wel plaasgevind het. Soos as jy die woord breek vat en jy maak gebroke hartal van. Goed, dieselfde met gesogte woonbiert. Die stam by gesogte woonbiert was eintlik soek jy sal net glo nie en dan as jy dit sterk verlede deelwoord van hom maak dan is dit 'n gesogte woonbiert. So daar's dan definitief 'n klankverandering. So wanneer daar 'n klankverandering is dan is hy sterk. Hy se sterk verlede deelwoord Gytjie, ja, hier is nog 'n gelys van die deelwoorde wat jy kan gebruik. Ek dink dit is nogal ook mooi adeingesit hier. So jy kan ook hier kyk om jou te help om deelwoorde beter te verstaan. Gytjie, 'n bevoeglike naamwoord, hy kan ook 'n adjektief genoem word soos in Engels. 'n um, lewe voëgelike naamwoord beskryf die selfstandige naamwoord. Nou, as jy nou die prentjie kyk waar daar staan mooiste ouma, is mooiste nou ons byvoeglike naamwoord. Ouma is 'n selfstandige naamwoord. Onthou die heel belangrikste toets is kan hy saam so met die lidwoord 'n of die of een van die twee ten minste gebruik word? En ja, hy kan definitief 'n ouma is 'n Liefdevolle vrou of die ouma is siek of wat ook al. So hy kan saam met 'n lidwoord gebruik word. Ouma het ook meer fat. Oumas, hyt verkleining, oumaitjie. Hy het geslag, ouma en oupa. Goed, so definitief ouma is 'n selfstandige naamwoord. Nou die woord wat die selfstandige naamwoord beskryf is die byvoeglike naamwoord mooiste ouma, liefste ouma, kleinste ouma, oudste ouma wat nie jy ookal vir ouma wil beskryf. Goed. So, by voeglike naamwoord het ook toetse van sy eie behalwe dat hy nou die woordes van die selfstandige naamwoord kan beskryf. Die eerste toets is dat hy voor die selfstandige naamwoord moet kan staan maar ook as ek 'n koppelwerkwoord gebruik nog steeds iets van die naamwoord of die selfstandige naamwoord sê se. byvoorbeeld ehm um, die mooiste ouma kry 'n prys of ek kan sê die ouma is mooi so sien julle dat ek die woord mooi voor ouma of na ouma kan gebruik dan net byvoeglike naamwoorde ook trappe van vergelyking. Die oomblik as jy van die woord trappie met die woord trappe van vergelyking kan vorm, kan jy weer dis 'n byvoeglike naamwoord. Byvoorbeeld mooi mooier, mooiste, slim, slimmer, slimste, swart swarter, swartste, en enige woord wat 'n byvoeglike naamwoord kan vorm. Goed. Terwyl ons oor trappe van vergelyking praat, onthou net dat woorde met wat gewoonlik drie lettergrepe het soos opgewonde, sy so, trappe van vergelyking kry 'n meer en 'n mees. So dit sal dan opgewonde, meer opgewonde en die mees opgewonde wees. Goed. Nee, die mees opgewonde destel of enige swets nie. Reg. Dan moet julle ook weet dat 'n byvoeglike naamwoord attributief of predikatief gebruik kan word. Nou attributief is maar net die byvoeglike naamwoord staan voor die selfstandige naamwoord soos byvoorbeeld kort rok. Goed. Opgewonde Hoe word sien jy die bykort rok rok as 'n nou selfstandige naamwoord? En dan kort is nou die woordjie wat om wat vir rok beskryf, so hy is my byvoeglike naamwoord. Hy staan voor rok. So dan word hy attributief gebruik. Maar ek kan ook sê die rok is kort. En dan staan die byvoeglike naamwoord na die selfstandige naamwoord rok. En dan sê ons hy word predikatief gebruik. Het jy rasna nog 'n verduideliking vir hulle wat die verskil is tussen attributiewe by voeglike naamwoorde en predikatiewe by voeglike naamwoorde? Jy kan daarna ook kyk. En dit kan jou ook help kyk byvoorbeeld by nommer 2. Die vleuel van die rekpiespan is vlugvoetig. Goed, so wat doen vlugvoetig? Hy beskryf vir ons hierdie vleel. So, hy is definitief 'n byvoeglike naamwoord. Maar hy staan aan die agterkant, hy staan na vleel, so dis hoekom hy predikatief is. As dit die vlugvoetige vleel was en hy het voor vleel gestaan, dan is hy attributief. Hier is trappe van vergelyking. 'n bietjie meer verduideliking daaroontrent. Kyk ook daarna, daar's 'n paar oulike wenke as jy by die eh uh, oortreffende trap, die laaste trap kyk, sal jy sien byvoorbeeld flikste. Daar sê hulle vir jou hy het 'n dubbel s. Hoe kom dit uit daai dubbel s? Want hy kry ste, die agtervoegsel ste om die oortreffende trap te maak maar eindig ook op 'n s fliks so dis fliks plus nog ste en daarom die dubbel s en dan is daar ook hoog hoër met sy regte spelling en hoogste so jy kan ook hierna kyk vir 'n paar ekstra wenke hierdie skyfie het nog inligting oor trappe van vergelyking ook 'n paar uitsonderings. So kyk gerus ook hierna. En dan dan by volklike naamwoorde ook baie keer intensiewe forme hê. Goed, so intensief is nie die oortreffende trap van ehm um, die woord nie intensief. Hulle sê daar mense met aan 'n intensiewe sorgeenheid. In Engels is dit die ICU van 'n hospitaal dink. So, dit is as ek iets baie wil versterk. Goed, soos byvoorbeeld hemelhoog. Dit is nie net hoogger of hoogste nie. Dit is hemelhoog of iemand is blankdin. Goed, so. Daar is dan ook, hulle kan partykeer vir mens vra, wat is die intensiewe vorm van vol? nou vol kan prop vol wees dit kan stamp vol wees um kyk maar ook in die konteks wat pas goed so is byvoorbeeld iets wat baie baie mooi is is pop mooi maar dan moet jy darm dit moet pas in die sin as jy van 'n landskap praat kan jy nou nie net sê die landskap is pop mooi nie dan sal jy nou eerder iets soos wonder mooi gebruik so as hulle ooit van jou intensiewe vorm vra Onthou ook om in die sin se konteks te kyk wat sal gepas wees. Goed, en dan kry mense bywoorde. Bywoord is in Engelse add verb. Nou die woord add verb is 'n spesiale so woord want dit klink vir my asof hy add to the verb. Bywoord sê nou net vir jou so mooi wat doen hy nie, maar die bywoord se so, werk is om die werkwoord of om 'n byvoeglike naamwoord te beskryf. Goed, so mens kry 'n bywoord van tyd, byvoorbeeld die kind speel. Goed, so die bywoord van tyd sal wees die kind speel vandag. Dan's vandag nou my bywoord van tyd. As ek sê die kind speel hier, is hier 'n bywoord van plek. As ek sê die kind speel vanaand voor sy skool toe moet gaan, is vanaand 'n bywoord van wyse. Dit sê vir my op watter wyse speel sy, hoe speel sy. Goed, en dan kan mens ook iets soos 'n bywoord van graad, soos byvoorbeeld die kind speel besonder lekker vandag. Goed. En dan ook 'n bywoord van modaliteit wat miskien dalk die woordjie nie en die woord nooit is nie. Goed, so jy kan sien hier is so baie inligting by hierdie woordsoorte. En dit is hoekom 'n taal ook 'n leervak is. En mense dink omdat mense begripstoetse het en omdat jy so baie skryfwerk het in taal, dink mense baie keer 'n taal is nie 'n leervak nie. Maar kan jy hulle sien dat mense taal ook moet leer? Wanneer 'n woord soort daalleen het baie feitjies waar wat, wat mense regtig moet herhaal en inoefen en in jou kop indril voordat jy dit alles gaan onthou. Mens moet dit verstaan, maar jy moet dit ook leer. Goed, hier is dan nou nog 'n uh, uiteensetting van baie woorde. As jy dalk van klere hou, as jy moet leer nog 'n manier, uh, man maar net 'n ander tipe hondleding, uh, maar dit sê presies dieselfde as die vorige uiteensetting van bywoorde. Kyk dan na die voornaamwoorde. So, ons gebruik voornaamwoorde verskriklik baie. Die voornaamwoord staan in die plek van die naam. Kyk byvoorbeeld net in hierdie kort sinnetjie ek debs jou jy's myne is ek jou jy en myne almal voornaamwoorde. So mense gebruik regtig baie voornaamwoorde. Mens skry ook verskillende soorte. Jy moet kennis dra daarvan. Ehm um, ek weet dit is ou nuus vir julle, maar jy kan daarna kyk om jou geheue te verfris asseblief. Gedee persoonlike voornaamwoord is een die pa voornaam woord en hy het ook meervoud, soos byvoorbeeld ek se meervoud is ons. So as hulle partykeer vir jou vra om 'n gele sin oor te skryf in die meervoud, kan jy ook nou let nou maar daarop ook dat mens dan die voornaam woord ook moet verander. Ek dink ook hierdie verduidelik nou mooi van die eerste, die tweede en die derde persoon. Ons sê so baie keer dis 'n derde persoonsverteller. So kyk nou na nou, dan na die derde persoon is nie meer ek en jy nie. Dis nou hy en sy. Dis nie meer ons en julle nie. Ehm um, dis nou in die derde persoon dan hulle. So ek het nogal gedink hierdie eerste, tweede en derde persoon verduideliking is nogal oulik as jy daarna nou wil kyk. Het en dan weer eens hierdie oulike opsommingetjie van ek dink hierdie plek se naam is die Picta. Hulle maak plakate. So dit is vir my nogal oulik as jy 'n visuele leerder is wat van kleure hou kan jy ook hierna nou kyk as hierdie vir jou beter verduideliking is as die vorige skyfies. As jy welkom om ook hier te kyk het en aan lidwoorde lidwoorde is baie maklik daar is net a en die en dan 'n paar versteende afrikaanse forme ons noem dit ook die argaiyse vorm dit beteken dit is 'n baie verouderde vorm soos byvoorbeeld dat de, den daar en des dit is lidwoorde wat in nederlands en duis gebruik word So, ehm um, as jy dan na nou 'n paar van hierdie versteendes raakloop, die meeste van hulle het, het weggeval, maar tog mens hoor so nou en dan byvoorbeeld ehm uh, dit is 'n steen des ons toets. Goed of ehm um, ek kan nou nie eens aan nog geen ding nog 'n voorbeeld dink nie, maar daar is definitief jy sien hulle so nou en dan. As jy so 'n oukse woordjie sien, dan kan jy maar weet Dit is 'n versteende vorm van 'n lidwoord wat behoue geblei het. Goed, mense kry ook die bepaalde lidwoord wat die is en die onbepaalde lidwoord wat 'n is. En dit is baie maklik as jy sê die huis, dan is dit die bepaalde huis. Terwyl 'n huis kan letterlik enige huis wees. So dit is onbepaald. Byvoorbeeld ehm um, a ah, is met elke 5 jaar gever word sê net maar. So dan is dit soms net eens so in die algemeen dis onbepaald. Goed sê so, maak maar net seker dat jy by die lidwoorde weet dat dit bepaald of onbepaald kan wees. Goed hierdie is sommer net vir interessantheid en dit gaan oor die apostroof wat ons saam met 'n gebruik. Nou apostroof is daai klein afkappingtekenkie ja, like lyk soos halfkappingteken maar is nie afkappingsteken nie. Goeie so, seers in Afrikaans kan jy of die reg of tekentjie gebruik of hy moet lyk like soos 'n 9. Goed, so, soos hy krulletjie moet krul soos 'n 9. As hy krul soos 'n 6 is dit verkeerd. So die apostroof moet lyk like soos 'n 9. Nou ek weet op die rekenaar as jy ehm um, weet jy sukkel jou morsdood om 'n font of 'n letter tipe te kry waar die apostrof s is gelyk so ek weet as ons dit gebruik ons het almal verkeerd dit het my in die begin verskriklik gepla het die rekenaars eh uh, weet ons het net begin gebruik dit ek was 'n jong student en ek het omtrent my paal mal gemaak want ek wou gehad het hy moes my help dat ons Op 'n manier, die rekenaar stel dat die apost, apostrof soos 'n 9 moet lyk like en ons kon dit nie regkry nie. Maak dit nou maar 100 tussen Vrydag gemaak daarmee, maar niemand het genis dat hy eintlik soos 'n 9 moet lyk. Like. Baie interessant. Goed, en dan telwoorde. 'n um, 'n telwoord es baie maklik, dis 1 2 3, maar dis ook soos eerste, tweede en derde en dan kan dit ook net getalle aandui soos baie of talle of 'n horde of um die soveel stekeer wat ek moet braat. Ek gaan vir julle in die volgende skyfie verduidelik um hoe onderskei ons tussen die verskillende soorte. Ek dink dit is bietjie makliker. Hoewel so hierdie is nou baie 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 eenvoudige manier om daardie woorde te verstaan. Allesie hooftel woorde is die getalnaam van die getal soos 1 2 3 23 712. So dis nie die getalnaam. Waar die rang daardie posisie aan hy daai die rang aan. Eerste, tweede, derde. Goed, maar op die volgende een gaan ek jou wys dat ons dan nou ook verder kan onderskei. Daar's verskillende soorte hooftelwoorde en verskillende soorte rangtelwoorde. Giet, so kom ons kyk eers by die hooftelwoorde. By die hooftelwoorde is dit nou definitief soos 1, 2 en 3. Maar dan is dit bepaald. Ons kan presies sien dis 'n bepaalde hooftelwoord wanneer dit 25. Maar hy kan ook 'n onbepaalde hooftelwoord wees soos baie, meer, min. So hy genog steeds 'n idee van hoeveelheid of getal, maar hy's onbepaald want ons weet nie regtig hoeveel is baie of hoeveel is min nie. Nou by die rangtelwoorde soos ons gesê het, hy gee rangorde aan. So eerste, tweede, derde, Maar dan is dit ook 'n onbepaalde rangtelwoord wat vir ons ook 'n posisie aandui die heel minste of die heel laaste of heel of die middelste. Maar dis onbepaald want ons weet nie regtig as, as ons net sê laaste weet ons nie hoeveel was daar nie. So hy is 'n rangtelwoord maar hy se onbepaalde rangtelwoord. Ek hoop julle verstaan mm um, daai eerste is arsinen en dit lyk eintlik erger as wat dit is en as jy dit doen, gaan jy sien, as jy sal sien as jy die huis wat doen hoe maklik is dit eintlik. Goed, tussen werpsels is dit dan reg maklik. Dit is net al daai uitroepe wat een of ander emosie uitdruk, soos verbasing of blydskap. So dit kan iets wees soos ejna. Sjo. Wauw, futig of reka. Giet, so daar is baie tussenwerpsels en dit is nie daar die kort woordjies soos hoera of goeie stel of uitsa. Giet en dan weer eens die piktas plakkaat van uitroepe of tussenwerpsels. Jy kan ook daarna nou kyk en kyk of jy van hierdie verduideliking hou. Dis a, baie maklik. Goed, daar is so baie voegwoorde in Afrikaans en voegwoorde is maar net daardie skakelwoorde wat ons gebruik om twee sinne saam te voeg, soos byvoorbeeld ek is 'n juffrou, ek help julle, dan voeg ek dit saam sê nou maar met en, ek is 'n juffrou en ek help julle. Koop is waar. Goed, Hem um, afonne die, die heel eerste voorbeeldkie wil ek net vir julle met julle praat oor hom by die voorbeeld dat daar staan Johan en Fikilie het in 'n ry gestaan. So as Johan in die ry staan en Fikilie staan in die ry, dan was die twee hoofsinne daar: Johan het in die ry gestaan en Fikilie het in die ry gestaan. So as iets met en verbind beteken dit altyd presies dieselfde ding. So dan moet jy weet dat daar twee hoofsinne is, maar dit gaan mos nou dom wees om te sê Johan het in die ry gestaan en Fikile het in die ry gestaan. Kan dit doen, maar ons is Malai en as ons vinnig praat gaan ons definitief eerder sê Johan en Fikile het in die ry gestaan. Maar pasop maar net vir en, want pertykein besef mens nie dat dit twee sinne is nie. Goed, dit lyk like of Johan Neeltmal op sy eie is, maar dit is twee sinne. Goed, dan is daar 'n klomp voorbeelde van voegwoorde. Ehm um, dit is baie ou nuus vir julle. Op die volgende skyfie wil ek julle net iets van die voegwoorde verder verduidelik. Goed, julle Julle moet weet wat is 'n neuwe skikkende voegwoord en wat is 'n onderskikkende voegwoord. Nou 'n neuwe skikkende voegwoord is maar net as die woord orde nie verander in die tweede sin nie na nou, my voegwoord nie. Byvoorbeeld ek is siek kom ek nou sin 1 en sin 2 ek kom skool toe. Dan voeg ek die twee sinne aan mekaar met maar en dan sê ek ek is siek maar a kom skool toe. So dit is 'n neeweskikkende voegwoord want die woordorde het nie verander nie. Terwyl daar by 'n onderskikkende voegwoord um is die tweede sin se woordvolgorde ondergeskik aan daai voegwoord wat daarin gevoeg is. Die tweede sinnetjie se so, um woordvolgorde gaan verander. Byvoorbeeld um Ek is juffrou. Ek is lief vir kinders. Goed, so nou moet ek die twee sinne met omdat verbind. Nou sê ek ek is 'n juffrou omdat ek vir kinders lief is. Kan jy net sien nou gaan staan is die heeltemal op die einde. Goed, so nou het my werkwoord geskuif. So hierdie die voegwoord omdat is dis 'n onderskikkende voegwoord want hy veroorsaak dat my woordvolgorde verander in my tweede sin. Hy sê so voegwoorde is maar net daardie woordjies wat sinne aan mekaar voeg sodat ek 'n saamgestelde sin van ehm um, twee los hoofsinne kan maak en anders maar net weer dat voorlede neuwe skikkend of onderskikkend kan wees. Hier is 'n paar van die woordsoorte saamgevat op 'n baie baie kortliks saamgevat. Ehm um, dit is nie alles nie, so weet maar net dat daar meer is as net die. Maar dit is 'n saalelike opsomming vir my hierdie, dis ek kom ek vele wys. Sjoe so, jalo, ek weet dit was nou mondvol en ek hoop nie julle wil weghatelik nie, maar bly net kalm. Ehm um, die huiswerk is volgende en ek is seker julle gaan dit reg kry. Andersins natuurlik kan julle altyd vra. Giet hier ons die huiswerk dan. Ek wil net by nommer 8 vir julle sê, ons gaan dit nou net as 'n voorbeeld doen. Mens moet altyd baie baie mooi lees. Daar staan Natuurlik bewonder ek vroue wat gereeld in 'n katspoegie water kan bad. Dan se jy lê die betekenis van die vetgedrukte woorde in bo-staande sin met behulp van 'n gepaste intensiewe vorm. Goed, so hulle wil weet wat beteken katspoegie? Nou katspoegie, dit van julle met katte weet katte spoeg nie. Hulle maak hulle ras en blaas en maak of hulle spoeg maar daar is nie eers 'n druppeltjie wat daar uitkom nie. Goed, so mm um, dit is baie min water hierdie ou het regtig bewondering vir vroue wat dit kan regkry om net 'n klein bietjie water te bad. Goed, Manna nou vra hy nie vir ons. Hy wil die woordeboek betekenis sê van katspoegie nie. Hy sê hy wil weet wat beteken katspoegie? Maar jy moet dit verduidelik met 'n intensiewe vorm. So nou moet jy gaan kyk wat is die intensiewe vorm van pas hoewel min want ja ek het 'n bewondering vir vroue wat in min water kan bad. Goed, of miskien kan jy dan na 'n ander woord dink om katspoegie te beskryf. Maar dan moet jy vir hom daardie woord waarna daardie bevoeglike naam word waarna jy kan dink, moet jy dan vir hom in 'n intensiewe vorm skryf. So kom ons kyk of jy dit kan regkry. Dit gaan interessant wees. Het julle en dan probeer ook hierdie skuyfie se huiswerk. Baie sterkte, vra as julle sukkel. Ek dink aan julle. Geniet julle dag, hoor. Totsiens.